Sarel Janse van Rensburg is nou ook deel van die misdaadstatistiek. Maar hy is soveel meer as net Tonteldoos se plaasmoord van 18 September 2014. Almal ken vir Sarel. As jy praat van Sarel, weet niemand eintlik wie Sarel is nie. Almal ken hom as mooi mens. Want hy het die gewoonte gehad om altyd, as hy hallo sê, hallo jou mooi mens, dit was sy uitdrukking geweest. Die boerderygemeenskap in 'n veraf uithoek tussen Dullstroom en Roossenekal op die grens tussen Mpumalanga en Limpopo is nie gewoond aan die wreedheid nie. Stroewig, 'n leierboer in die omgewing, was een van die eerste mense op die toneel. Basies vandat die moord gepleeg is, kom ons sê dit het tussen 9 en 10 gebeur, 11 uur was hulle al reeds in 'n vangwa gewees. Maar alles te danke aan die gemeenskap en dit strek van Stofberg, Dullstroom, Roossenekal, Draaikraal, die hele gebied. Al wat boere is het gehelp om paaie toe te maak en met die inligting wat ons gekry het, kon ons dit opvolg en ons kon hulle in die hande kry. Die twee mans het van Janse van Rensburg se besittings by hulle gehad. Die gemeenskap is woedend oor die moord op die 76-jarige Janse van Rensburg. Ja, dit is roof want hulle het sy goed gevat, maar ons sien dit as 'n plaasmoord want hulle het uit en uit hiernatoe gekom. Hulle het handskoene gehad, hulle het balaklavas gehad. Hulle het dit absoluut beplan, dit was 'n beplande plaasmoord gewees. En gewoonlik is dit hierdie tussen 25 en 30 jaar oud wat 'n ou mens op sy plaas kom vermoor. En dan gaan dit nie oor die goed wat hulle steel nie. Dit gaan oor die manier hoe hulle daai mens behandel, hoe hulle hom verrenoveer, hom uitmekaar skeer. Dit is die groot probleem. Die twee vermeende moordenaars word by die Zaaiplaas polisiekantoor aangehou. Gustaf Greiling, E-nuus, Tonteldoos, Limpopo.